Alle paaie lei na Beere Park, die King Prize Derby Series. Hoërskool Garsfontein, die Afrikaanse Hoërseunskool Pretoria. Een van die grootste en nie dalk die grootste kragmetings noord van die Vaalrivier. Maar manne moet in enige omstandighede kan speel. Is hierdie die gelykmaker? Ek weet kommentators en kollegas, skrywers praat gewoonlik daarvan. Ook die SuperSport Plus skrywers wat daarvan melding maak dat dit 'n gelykmaker is. Gaan dit vandag die gelykmaker wees? Fliks met die regtervoet reg voor die paal. En die vlam wat omhoog skiet. 3-0 vir Garsies vroeg in die kragmeting. Ek gepraat van Fliks. Hy is een van die manne wat 'n potloodmerkie agter sy naam het. Hy dalk daar by Cravenweek 'n draai kan maak. Selfs SA skole kan. Goeie verdediging. Kyk links. Dan gaan hy regs. As hy vaskop aan is Nagel. Smit fop aangee. Maak goeie meters, doen die losskakel. Affies bly klop aan hy deur. Els. Hy som gedop agter die voordellyn. Lang aangee Joshua Gous, hy's baie sterk op sy bene. Steelkant vir die Roberts. Keer om keer dieselfde prentjie. Vir die Roberts het 'n hoog vir 'n gaping Simon en is eerste punte vir die Witbulle. Niemand in die eerste 12 fases. Dalk wat aan die dag gelê is deur Affies. Hulle het gewys dat hulle met daardie Fliks. Suiwer. Sy korrel is ingestel, die losskakel. Gelukkig. En Gerry de Bruin. Maar die skeef ingooi geroep het Fliks. Knightson oorslaan aangee, hy is moeilikheid. Baron in spasie. Hy George in ondersteuning, kan hy hom gebruik? Is hy vroeg geloop? Voordeel wat gespeel word. Assistent se vlag uit hier aan die diskant. Hy mag reg wees. Ja, het gaan 'n straf vir die wees die Simon. Ja, hier verseker. Ja, skeidsregter wat nog eers met Affies verder wil gesels, praat ook daar met die kaptein. Ons sal nou die kyk weer sien Simon. Was dit Rico du Plessis geweest of was dit Estiaan Marx? Ek meen dit kan ook wees. Ons sal dit nou bevestig. Tikskoppie geneem. Fliks. Daar spasie vir Garsfontein. Kan dit uitwerk? Die towenaar maak weer so. Fliks sit hom op 'n tikkie. En Joshua Gous. Verskoning is Neil de Kok wat druk. Ja. Smit. Maar die losbal opgepik het. Van die Kerk. Oor die voordellyn. Vinnige bal beskikbaar. Roberts kan uithaal. Ruben Venter. Dis punte. Joshua Gous wat oorduik. En Affies slaan dadelik weer terug. Gevaarlike Joshua Gous wat gaan afrond. Jy moet hom nie 'n halwe ons se spasie gee nie. Halwe millimeter se spasie moet ek eerder sê. Opgepik deur die einste van 'n vyfer. Blom. Fliks. Vinnige hande van Levi Jordanies moeilikheid. Baron en Juwra George. Baron is in ondersteuning. Ruben Baron. Punte vir die Beere. En die gevaarmanne van agter slaan terug hier op Beere Park. Dis poetry in motion soos hulle in Engels sê. Van 'n vyfer. Hy is vinnig van die merk af. Briete krag, steelkant, Knighton. Volbaan gee kan 'n aansluiting vind, hy doen so. Hulle is oor die doellyn. Andre van Wyk. 'n Briljante drie wat gedruk word deur die loskop. En uitstekende werk deur daardie voorspelers van Garsfontein. Die nodige uitwerking gehad. Sal sien oor so 'n paar minute. Fliks draai dadelik om. Die vlag wat omhoog skiet. 5 meter van die doellyn af, Ruben Lombard wat sterk dra. Knighton. Goed dopgehou. So by die agterdeur kry hy hom uit. Onder baie druk. Die Jager. Steelkant, Blom. George, Juffrou George, hands up, Garsfontein. Briljant. Vir Affies. Sal moet seker maak Pretorius. Is momentum. Baie meer dryfkrag deur hierdie pak voorspelers van die Wit Bulle. Geduldig. Wag Charles Els agter. Robert van Tydal. Du Plessis. Keegan Fourie kan hy 'n 3 druk. In sy eerste begin in daai agtry. Die spasie en die punte. Die Wit Bulle is oor. Dis Jens Charles Els wat oorduik. Eerste punte in die tweede helfte behoort aan die besoekers. Goed gedoen. Kry hom wel veld afgejaag. Brink. Klop een verdediger. 2. Hy vorder tot in die 22 meter. Van die Kerk. As nommers vir Affies. Kan hulle dit reg gebruik. Ferreira, die aangee is suiwer. Punt op Joshua Gous. En die Wit Bulle is oor vir 5 punte. En Simon, stadig maar seker veg hulle terug in hierdie kragmeting. Ons het niks anders gedink van die doelskop wat kom. Dit klink goed van die skare se kant af. Die vlaas op. 30. Die speel 24. Ons het gesê moenie. Dis die beweging wat gelei het. Nou daar die stok voor die strafskop. Binne toe breek en dan jy, die bus is vol. Jy is nie welkom nie. Dis my partytjie. En dan op jou einde word hy aan bande gelê wat nie beskikbaar was vir hierdie wedstryd nie. Die Jager. Dryf maar beweging het momentum. Justin Blom met bal in hand. Justin Blom is oor. Punte vir die Bere, Simon. Ja, jy het vroeër gepraat van hakers wat langer vroeër genoem Simon Supersport School se rugbyprogram. Elke donderdag aand om 7 uur kanaal 216. Eric Skooks en Spoed Smit wat vir jou die week se resultate bring en so ook waarna jy kan uitsien vir die naweek. Ek wil jou nou net vra, wat doen jy donderdag aand? Windstil op die oomblik hier. Het lyk beter. Vlaas op. 3 punte is bygevoeg. En dit gee ons geleentheid. En met King Price kry sy geleentheid in daai agtry. Roberts. Rico Du Plessis. So ook doen Du Plessis. Hy klop een. Hy het aansluiting aan die binnekant. Ruben Venter is dit hy. Dis Joshua Gous. Joshua Gous druk sy derde ene. Die Wit Bulle los dit net 'n bietjie te laat, Simon Rickert, maar uitstekend Rico Du Plessis en Joshua Gous. Ek vra, waar was hierdie spel vroeg? Nou gaan terugkom, hou vir Roberts dop. Hou vir Roberts dop. Vinnige tikskop hier vir die Roberts. Net kort. Is opgepik. Die groenmuur van verdediging gaan moet hou. Wie's daar? Is dit Charles Els? Is hy oor die doellyn? Punte vir die Wit Bulle. En dis juist dus Charles Els wat opstaan met bal in hand. Charles Els geduld aan die dag gelê. Hy gaan maak soos sy teenstander. Is die kat in die duiwehok. Ongelukkig vir Affies is daardie skop nie tussen die twee. Daai is 'n geleentheid wat gewag het vir Affies. Ongelukkig vir hulle is dit net nie die afronding wat kan kom nie. Dan Dry Brink wat probeer. Die skeidsregter het intussen gewys, die spel is verby, maar dit is wat dit beteken vir hierdie twee skole. Hier is die beweging wat gekom het. Brink, bal onder die hande, ontduik 1, 2 verdedigers. En dan gaan hy vir daardie 3, maar die lakwerk uit die boeke uit, uitstekende stukkie werk. Raak sy voet aan daardie lyn. Voordat hy die bal kan plant. Dis presies wat daar gebeur het. So geleentheid wat daarmee heen is vir Affies. Ek het daar die vraag gevra vroeër. Waar was Affies se spel gewees vroeër wat gelei het tot hierdie spannende einde tussen hierdie twee skole? Maar bring niks of neem niks weg van Garsfontein af nie. Die rustydtelling was 30 punte teenoor 10. En drie wat gedruk is by die dosyne. Weer eens Garsfontein wat wys waarom hulle as wenners uit hierdie stryd uitgetree het. Kyk na hierdie beweging. Interaksie tussen Droon Barron en uiteindelik is dit Droon Barron en Jura George.